Ek is pastoor Johan Klopper van Christus Centrum AGSL Spark. En as jy van hierdie video hou, vra ek jou asseblief om in te teken op ons kanaal en deel dit asseblief met vriende, familie of enige iemand wat jy dink hierby kan baat. Vandag praat ons spesifiek oor die Heilige Gees en die gemeente. In die vorige boodskap het ons gepraat oor die verkondiging van die Heilige Gees en die verkondiging van die evangelie aan 'n verlore wêreld of 'n ongelowige wêreld deur die vroeë kerk, die rol wat die Heilige Gees daarin gespeel het. Maar vandag kyk ons spesifiek na die Heilige Gees binne die konteks van die lokale gemeente. Nou, nie Petrus of Paulus of Johannes of Jakobus of Judas skryf in enige van hulle briewe pertinent oor die doping in die Heilige Gees nie. Dit beteken nie dat dit nie belangrik is nie. Die feit is dat die doping in die Heilige Gees in die vroeë kerk as vanselfsprekend aanvaar is. Dit was nie vir hulle nodig gewees om daaroor te skryf nie. En daarom vind ons wel terloopse gedeeltes in die briewe wat verwys na die aktiwiteit van die Heilige Gees. Ons vind ook korrigerende gedeeltes wanneer 'n gemeente byvoorbeeld probleme ondervind het met die gawes van die Gees. Nou verlede Sondag, soos ek gesê het, ons of verlede boodskap het soos ek gesê het ons gekyk na die aktiwiteit van die Heilige Gees, die rol wat die Heilige Gees gespeel het in die verkondiging van die evangelie aan 'n ongelowige wêreld. Ons het gesê dat die vroeë kerk dit nie net met daad of nie net met woord gedoen het nie, maar ook met daad. En met daad word bedoel deur kragtige wonders en tekens deur die krag van die Gees van God. En daar sien ons die betrokkenheid van die Heilige Gees. Nou vandag kyk ons na die aktiwiteit van die Heilige Gees onder God se mense binne in 'n gemeente. In die heel eerste skrifgedeelte waarna ek jou vat is Galasiërs hoofstuk 3 vers 5. Paulus skryf, en ek haal aan uit die 2020 vertaling. Hy sê, gee hy, dis die Here, dan vir julle die Gees en verrig hy kragtige dade onder julle op grond van die uitvoering van die wet of op grond van julle geloof. Hierdie vers impliseer eerstens dat God sy Gees aan die mense binne die gemeente van Galasië gegee het. Tweedens, dat God of dat Jesus deur sy Gees kragtige dade onder hierdie gemeentelede gedoen het. Nou vergelyk 'n bietjie hierdie dinamika in die primitiewe kerk. Vergelyk hierdie dinamika met die dooie ritualistiese, baie keer vermaaklikheid georiënteerde dienste wat ons so dikwels vandag kry. Die vraag is, wil ons die dinamika, wil ons die lewe, wil ons die krag en die openbaring van die lewende God se Gees in ons dienste hê? Of wil ons 'n fyn beplande liturgie volg wat presies, kom ons sê maar 9:00 begin, presies 10:00 eindig en elke detail tussenin fyn uitgewerk is sodat ons tog asseblief tog net nie een of ander verrassing sal hê nie, dat daar niks sal gebeur waaroor ons nie beheer het nie. Enige iets wat iemand moontlik kan aanstoot gee of afsit nie. Nou, Dr. Moller het gesê, Dr. Moller senior, het gesê dat hy kies
die lewe, saam met al sy risiko's, ver bokant die dood sekerheid van die dood. En ek is nogal geneig om met hom saam te stem. Kan ons nie die Here kans gee, deur sy gees, lewe in ons dienste te blaas, al is daar risiko's nie, dink jy nie, dit sal die moeite werd wees om te sien, dat God deur sy gees kragtige dade onder ons doen nie? Skiet ons onsself nie in die voet deur volkome op ons eie krag staat te maak in terme van beplanning en aanbieding van ons dienste nie? Dink 'n bietjie mooi. Nou gaan ek jou vat na skrifgedeelte toe in Efesiërs, baie bekende gedeelte en 'n gedeelte wat na my mening, en jy kan my regtig maar toets, dit gaan jou dalk ontstel, maar luister, gee my net 'n kans om vir jou te verduidelik. Dit is 'n gedeelte wat ek voel deur die kerk, die breë kerk, nie net binne Pinkster en charismatiese geleedere nie, maar deur die breë kerk verkeerd geïnterpreteer word. En jy sal nou sien hoekom ek so sê. En hierdie gedeelte is Efesiërs, hoofstuk 4 vers 7 tot 12, en ek haal vir ons aan uit die 2020 vertaling. Paulus skryf, hy sê, maar aan elk een van ons is 'n genadegawe geskenk, soos Christus dit uitgedeel het. Daarom staan daar, toe hy opgevaar het na bo, het hy krygsgevangenes weggevoer. Hy het gawes aan die mense gegee, hoor mooi, hy het gawes aan die mense gegee. Die een wat neergedaal het, is dieselfde een wat opgevaar het, tot bo al die hemele, sodat hy alle dinge kon vul. Hy het sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, en ander as herders en leraars gegee, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Nou, om hierdie gedeelte te verstaan, die sleutel vir die interpretasie van hierdie gedeelte, is om die insig te hê, dat hierdie gedeelte geanker is in Jesus se hemelvaart. Paulus redeneer hier, dis sy vertrekpunt. Hy redeneer vanuit die hemelvaart van Jesus en Jesus se hemelvaart word voorgestel as die seëgetog van 'n koning wat al sy vyande oorwin het. En as gevolg van sy oorwinning, as resultaat van sy oorwinning, deel hy geskenke uit. En Handelinge sê dit vir ons, die boek Handelinge, as jy die eerste en die tweede hoofstuk lees, dan lees ons dit daar, dat Jesus opgevaar het na die hemel en as triomferende koning sy plek aan die regterhand van die Vader ingeneem het. 10 dae later, as resultaat van sy oorwinning oor die vyand, het hy wat gedoen? Die Heilige Gees uitgestort as geskenk, as gawe, as genadegawe, die belofte van die Vader. En ons lees dit so duidelik, hoe Jesus die Heilige Gees uitgestort het. Na my mening vind ons hier in Efesiërs 4 vers 7 tot 12 'n verskuilde verwysing na die uitstorting van die Heilige Gees. Jesus wat sy gees uitgestort het op Pinksterdag, ons vind 'n verskuilde verwysing na die doping in die Heilige Gees. Baie belangrik dat jy dit sal verstaan. En hoor nou mooi, wat sê Jesus in Lukas 24 vers 49? Hoor mooi, hy sê, dit is voor sy hemelvaart, hy sê, ek sal die belofte
van my Vader, namelijk die Heilige Gees, na julle stuur. Bly julle in die stad, Jerusalem, totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Let op die woordjie toerus. Hoe rus Jesus ons toe? Dink mooi, hoe rus Jesus ons toe? Hierdie vers sê dit so duidelik. Hy rus ons toe. Hy sê, wag in Jerusalem. Moenie, julle waag dit nie om uit Jerusalem uit te gaan, voordat ek nie die belofte van my Vader, namelijk die Heilige Gees, gestuur het. Voordat julle nie toegerus is met krag uit die hoogte nie. So wat gebeur? Jesus rus ons toe deur ons te doop in sy Gees. Dis die manier waarop Jesus jou en my toerus. Hy doop ons in die Heilige Gees of met die Heilige Gees. So ons ontvang die Gees en wat doen die Heilige Gees dan? En as jy na skrifgedeeltes gaan kyk, soos in Efesiërs 4, soos Romeine hoofstuk 12, as ek reg onthou, soos 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14, dan kom jy agter, dan gee Paulus elke keer vir ons 'n lys van genadegawes. Byvoorbeeld in 1 Korintiërs 12 lees ons van tale, uitleg van tale, profesie, gawes van gesondmaking, gawe van geloof, gawe van kragte, woord van wysheid, woord van kennis, onderskeiding van geeste. Hy praat ook van apostels, profete, leraars, leiers, helpers. Ek dink van die ander lyste praat hy van mense wat 'n genadegawe van barmhartigheid ontvang het of 'n genadegawe van om te kan gee ontvang het. So ons ontvang die Heilige Gees. Jesus rus ons toe deur sy Gees. En dan begin die Heilige Gees hierdie verskillende gawes deur ons werk. Let asseblief op. Jesus rus ons nie toe deur apostels, profete, leraars, herders en evangeliste nie. Dis 'n foutiewe interpretasie van hierdie gedeelte. Jy moet hom verstaan binne die konteks van die uitstorting van die Heilige Gees. As ons sê, dis die apostels, die profete, die herders, die leraars en die evangeliste wat die kerk moet toerus, wat jou en my moet toerus, dan het ons van die apostel 'n toerister gemaak. Wat is die primêre funksie van 'n apostel? Is dit nie om nuwe braaklande vir die evangelie oop te breek nie? Wat is die funksie, die werklike funksie van die evangelis? Is dit nie om die evangelie van Jesus Christus aan sondaars, aan mense wat Jesus nodig het, verkondig nie? Wat is die funksie van 'n profeet? Is dit nie om God se woord aan mense te bring nie? Nie 'n fortuinverteller nie, asseblief. Baie van ons hardloop agter profete aan, want hulle sê vir ons net wat ons graag wil hoor. 'N Ware profeet bring aan jou God se woord, of jy daarvan hou of nie. Profete van die Ou Testament, een van hulle is in 'n modderput gegooi, want hy het nie geprofeteer waarvan die koning gehou het nie. Daar's 'n ander profeet waarvan ons lees in Hebreërs, Ou Testamentiese profeet, wat middeldeur gesaag is. Was nie gewild nie. Dis nie hierdie hedendaagse persone wat die een na die ander profesie bring oor mense, net vir hulle sê presies wat hulle wil hoor nie. Dis waar, sê hy. So wees versigtig daarvoor. Die funksie van 'n profeet is om God se woord daar vir jou te bring. Ja, om ook vir jou te sê, as jy 'n Dawid is, wat 'n ander man se vrou gevat het, vir jou te sê,
wat sonde jy gedoen het, en jou tot verantwoording te roep, dis die taak van 'n profeet. Profeet bring aan jou Godse woord, om jou uiteindelik vry te maak en jou op te bou. Wat is die funksie van 'n herder? Een herder pas Godse skapies op, onder die toesig en die leiding van die opperherder, Jesus Christus. Kyk na mense, hart vir mense. Maar wat maak ons? Ons het nou van die apostel 'n toerister gemaak. Ons het van die evangelis 'n toerister gemaak. Ons het van die herder 'n toerister gemaak. Ons het van die profeet 'n toerister gemaak. En nou skielik staan die profeet voor die gemeente en probeer ons leer. Maar wat is sy funksie? Die apostel staan voor die gemeente en probeer ons leer. En so sit ek soms in dienste, en dan sit nou profeet so en so, wat die boodskap bring, en sy boodskap is niks anders as lering nie. En ek wil eintlik vir hom vra, wys my eerder die braaklande wat jy vir die evangelie oopgebreek het, dan sal ek bereid wees om jou 'n apostel te noem. Maar op hierdie stadium noem ek jou net 'n leraar, niks meer as dit nie. Die manier waarop Jesus ons toerus, is deur sy gees. Nie deur apostels en profete nie. Deur sy gees. Deur sy gees. Wil ons die toerusting, ons toerusting verwerk en diensbaarheid binne God se koninkryk in die hande van mense plaas, terwyl ons Jesus, die koning van die kerk het, wat jou wil toerus met sy gees, en so verskraal ons die impak en die belangrikheid van die doping in die Heilige Gees. Hoor mooi, Jesus rus ons toe deur sy gees, en dit is sy gees, wat van ons profete maak, dis sy gees, wat van ons apostels maak, dis sy gees, wat van ons evangeliste maak, herders maak, leraars maak, dis sy gees, wat ons barmhartig maak, soos wat God barmhartig is, dit is sy gees, wat van ons gewers maak, wat buitengewoon kan gee, dit is sy gees, wat van ons leiers maak, wat binne die konteks van sy liggaam, binne die konteks van die liggaam van Christus, leiding kan neem, dis deur sy gees, wat hy ons toe rus. En die vraag is, watter charisma het Jesus aan jou gegee deur sy gees? Ek weet wat is my gawes tot 'n mate, en ek probeer in dit funksioneer. Wat is joune? Nou, so dit is wat gebeur. Hoor mooi. Jesus rus ons toe, deur ons te doop in die Heilige Gees. Die Heilige Gees werk verskillende charismata deur ons soos hy wil. En sodoende verrig die Here God kragtige dade onder ons en word die gemeente werklik opgebou tot die volle gestalte van die liggaam van Jesus Christus. Daar is nie 'n ander manier nie. Ek sluit met twee opmerkings. Eerstens, die Heilige Gees gee verskillende gawes aan verskillende mense. Nie om ons te verdeel nie, maar juis om ons een te maak. Want ek het gawes wat jy nie het nie, en jy het gawes wat ek nie het nie. En omdat jy gawes het wat ek nie het nie, is ek afhanklik van jou. Ek het jou nodig. En ek het weer gawes wat jy nie het nie. Daarom het jy my nodig. En so het elkeen, het die Here, het Jesus, of deel die Heilige Gees genadegawes aan ons uit, soos hy wil, ooreenkomstig 1 Korintiërs 12 vers 11, En elkeen van ons het verskillende genadegawes en ons het mekaar nodig om die volle prentjie van die liggaam van Christus in te kleer sodat die volle liggaam van Christus deur al die gawes opgebou kan word
tot die maximum. Die tweede opmerking is, soms werk die Heilige Gees buitengewone gawes deur ons. Nie om jou op te hef nie. Asseblief. Die Heilige Gees werk nie 'n besondere gawe, kom ons sê maar genesing of gawe van kragte deur jou, sodat jy vir jouself 'n titel kan gee, ek is nou apostel so en so. En dat jy nou hierdie klomp leiwagte het, wat jou van jou limousine af moet begelei na die kansel toe, en iemand wat jou Bybel vir jou moet dra nie. Wat 'n skande vir die liggaam van Christus. Nee. Wanneer die Heilige Gees buitengewone gawes deur ons werk, is dit nie om jou op te hef, vir jou 'n naam te gee, vir jou 'n titel te gee nie, maar dit is om die liggaam van Christus op te bou. Ons is dienaars in die koninkryk van die Here. Maak nie saak wie jy is en hoe wonderlik die Here jou gebruik nie. In sy diens is ons geroep om die liggaam van Jesus Christus op te bou. Dis hoekom Paulus ook 1 Korintiërs 13 geskryf het. En let op, 1 Korintiërs 13 staan nie op sy eie nie. Die pragtige hoofstukkie oor die liefde staan tussen twee hoofstukke wat oor die gawes van die Gees gaan. 1 Korintiërs 13 gaan ook oor die gawes van die Gees. En dis hoe Paulus begin. Al praat ek die tale van mense en engele. Al het ek die geloof om berge. Hy praat hier van die gawes. Die gawe van geloof, die gawe van tale. En hy sê, maar ek het nie die liefde nie, dan is ek niks. So dis die liefde wat kom en aan die gawes van die Gees hulle regte gerigtheid gee, sodat ons nederig sal bly en die liggaam van Jesus Christus sal opbou. Ek sluit af met 1 Korintiërs 14 vers 26. Paulus skryf, hy sê, wanneer julle saamkom as 'n gemeente, dis my woordjies wat ek bygevoeg het, maar wanneer julle saamkom, het elkeen, die Griekse woord is hykastos, dis amper elkeen sonder uitsondering, dis 'n redelike sterk woord in die Grieks, het elkeen 'n psalm, 'n lering, 'n openbaring, 'n taal of 'n uitleg. En dan hierdie woorde, laat alles steeds tot opbou geskied. Dis wat moet gebeur. Jesus rus ons toe deur sy Gees. Die Gees werk gawes deur ons en die liggaam van Christus word opgebou. En kyk hoe mooi eindig Paulus ons gedeelte in Efesiërs met hoofstuk 4 vers 15 tot 16. Hy sê hy Christus is die hoof uit wie die hele liggaam harmonieus saamgevoeg en saamgebind deur die ondersteuning van elke gewrig. Ja, elke persoon in die gemeente het 'n plek. Elke persoon, die van elke gewrig, volgens die werking van elke deel afsonderlik, die groei van die liggaam bewerk tot sy eie opbou in liefde. Ons het die Heilige Gees nodig. Ons kan nie werklik liggaam van Christus wees, opgebou word tot die volle gestalte van die liggaam van Christus, as ons nie toegerus word deur die Heilige Gees en toelaat dat die Gees aan ons charismata, gawes, genadegawes uitdeel, waarmee ons mekaar kan bedien en kan opbou nie. Amen.